Oh, excuse me, Danny. Danny, okay? Danny? Danny? Excuse me, Danny? Okay, sure. Hy skem die arme ou tannie sê dat R200 verloor. Tannie, Wel, wat het ons hier? Oh, meneer Duivel. Jong seun, dit lyk my dit is jou gelukkige dag vandag. Meneer Duivel, hou net so 'n oomblikie aan. Ek wil net hierdie R200 vir daai tannie gee, sê dit laat val. Is jy nou blerrie beseer? Hey! Oh, meneer Duivel. Onthou jy nie wat jou ouers jou geleer het nie? Oh nee, ek jammer meneer Duivel, ek onthou nie regtig. Optel goed is hou goed. Toe jy nie? Oh, ek weet nie, nee meneer Duivel, ek dink nie dat vir my so iets sou doen nie. Maar dink net aan al die lekker medisyne wat jy kan koop. Al die lekker aaptwak wat jy kan rook. En daai poeier wat jy in jou neus in kan optrek. En daai pilletjies wat jou so lekker laat voel. Huh? Kom aan man, daai vrouwe sê mos nou oud. Sy gaan nie daai R200 mis. Ek dink dat hom nie so. Kom aan man, hè? Dis mos die regte ding. Oh, hi mevrou Engel. Luister die skatsebol, dis meneer Engel. Ach, wie is hier so? Hey! Hey jy, ek was eers hier so hoor. Jy hou nou die lippies van jou toe, want papa gaan eers praat hoor. Luister skatsebol, moenie vir hy slechte invloed luister nie. Hy wil jou soos net by een of ander lekker pad aflui, vol verkeerde dinge. Maar in elk geval, die tannie koort miskien hy geld vir haar medisyne. En dink hoe dankbaar sal sy wees as jy die geld haar terug en sy kan het koop. Oh, ek weet nie, ek sal nogal bly wees. En miskien, as jy die geld wat teruggee, gee sy vir jou suikerstokkie. Hey, ja. Ek het jou suikerstokkie net hier. Ja, baie klein suikerstokkie. Hey, ek sal vir jou bliksem. Kom eens op. Soos die keer wat jy die hemel uitgebliksem het. Fucking Elsien, daar kom my ding. Vinnig steek uit R200 weg nou. What the fuck? Dis was my geld daai. My R200 noot. Wat dink jy sê? Is jy baie fucker? Wat het nou vir tannie? Nou hoor nou. Niks woorde nie. Niks. Jou fucking ding. Ek gaan loop. Wat? Sjo, jong, ek het dit nou rarig nie sien kom nie. Hoi, shame jou, sien. Miskien is hy maar die R200 gehou het.